En hulle sê vir jou, hy is aanvanklik in 'n rus. Hulle sê vir jou, hierdie ding is wrywingloos. Daai gedeelte is wrywingloos, so jy's happy daaroor. En dan sê hulle vir jou, hy beweeg teen 'n ruwe oppervlakte, beteken daar's wrywing. Jy's minder happy daaroor. En dan sê hulle vir jou, hy is 3 meter bo die horisontaal. OK, nou vra hulle vir jou by vraag 18.1. Stel die beginsel van behoud van meganiese energie in woorde, George. Die totale meganiese energie bly behou in 'n geïsoleerde sisteem. Mooi. Die totale meganiese energie bly behoue in geïsoleerde stelsel. Sorry. Waar is jou huiswerk? En daai boekie wat ek vir jou gegee het? Jy is in 'n verkeerde boek, daar staan gee mee op. Waar is jou huiswerk, Dian? Ek gaan jou ouers bel. Hulle moet my kom sien. Ek het nog laas my boekie gesoek. Dis 'n boekie, dis geprinte boekie. Hy's twee bladsye op geprint. Kaal, wie is jou huiswerk gedoen? Hoekom nie? Ja, huiswerk gedoen met dit aanvraag beantwoord, Reinhard. Dan Carla, is jou nog gedoen? Doe my. Kyk. 18.2 sê. Deur slegs energiebeginsels te gebruik. So menende, jy kan jou antwoord gaan check met Newton, momentum, lineêre bewegings. Deur slegs energiebeginsels te gebruik, bereken die spoed van die krat by B. Okay, so jy sien hierso het ons inligting by A en hulle soek die spoed by B. Jy sien daar dat daar geen wrywing is nie en die ding beweeg regs en af. So dit beteken jy kan die wet van behoud van meganiese energie gebruik. En dis hoekom hulle vir jou daai definisie gevra het. Dis jou clue. Luister hier, gebruik hierdie behoud. Okay? So dit is waar jy hierdie formule gaan gebruik. Nou, hierdie formule is nie op jou dataveld nie. Okay, so jy moet hom gaan memoriseer of onthou. En jy hoef hom nie so te skryf nie. Jy kan hom gaan uitskryf in sy formules. Of jy kan net skryf EP plus EK. Your choice. Ag jene, skryf ek final. Daar is initial. Bedraad van. Okay. So daar in die begin het hy 'n hoogte van 3. G is 9,8. Ag jene, die hoogte is 3 en sy massa is 18. En sy snelheid is 0, want hulle sê vir jou begin uit rus uit. Aan die onderkant is sy hoogte 0 en dan sy massa is 18 en jy soek sy snelheid. Reinhard, wat het jy gekry vir sy snelheid? 7,67 meter per sekonde. Hulle vra vir jou ekskuus vir sy spoed. So dit is skalaar, so jy hoef nie 'n rigting te gee nie. Okay, dan vra hulle vir jou by 18.3 sê hulle eers vir jou, 'n konstante wrywingskrag van 40,6 Newton werk op die krat soos dit van punt B na punt C beweeg. Okay, so hier sê hulle vir jou is 'n wrywingskrag en dit is 40,6. Okay, so wat ek gaan doen, is ek gaan vir myself 'n vrye liggaamsdiagram teken vir daaronder. Ek het gravitasiekrag na die middelpunt van die aarde, normaalkrag loodreg op die oppervlakte en dan het ek die wrywingskrag in die teenoorgestelde rigting van beweging parallel met die oppervlakte. Daar is niemand wat dit stoot nie, niemand wat dit trek nie, is besig om te gly af. So daar is nie 'n toegepaste krag regs nie, maar met 'n ander kleur sê ek vir myself, hy is besig om regs te beweeg. Sy verplasing is regs. Is dit pink of is dit maar net hierdie bord reflekteer? Die kleure, julle kan die kleure sien. Nee, 'n bietjie pink. Waar kan ek kleure sien hier? Okay. Ja, ek dink, weet jy wat dink ek? Ek dink is Is dit dit ja, is hier 'n rooi koutjie nog. Okay. Nou sê hulle vir jou, stel die arbeid energie stelling in woorde, Carla. Die netto arbeid verrig op 'n voorwerp is gelyk aan verandering in die kinetiese energie van die voorwerp. Pragtig. Die netto arbeid verrig op 'n voorwerp is gelyk aan die verandering in die kinetiese energie van die voorwerp.
Goed, dan 18.4. Sê dit vir jou? Deur slegs energiebeginsels te gebruik, so weer eens, jy kan die antwoord gaan check met ander tipe dinge. Bereken die afstand wat die kruid van punt B na punt C toe beweeg. Ok, nou kan jy een van twee formules gebruik. Jy kan of daai formule gebruik, of jy kan hierdie formule gaan gebruik. Een van hulle is makliker, een van hulle is moeiliker. In elke som sal dit verskillend wees, maar jy kan enige een van hulle gebruik. Ok, en julle het nie julle huiswerk gedoen nie, so George, terug by jou. Watter formule het jy gebruik? Ok, hoekom het, jy kan nou nie onthou hoekom jy hom gebruik het nie. Ek sou ook sê hy is die makliker een, want die enigste nie-konservatiewe krag is die wrywingskrag. Hierdie is konservatiewe krag en hierdie ene is, maak nie saak nie. Ok, die verandering in potentiële energie is 0, hoekom? Want sy hoogte is die hele tyd konstant. So die verandering in sy potentiële energie gaan 0 wees, wat maak dat die hele som baie makliker is. Ok, so ek gaan daai ene gebruik. Jy kan nie ander ene gebruik, maar glad nie saak nie. Jy is veronderstel om by dieselfde antwoord te kom. So jy skryf eers die formule heeltemal neer, hy is op jou datavel. Dan gaan ek sê die enigste nie-konservatiewe krag is die wrywingskrag, so die arbeid van die wrywingskrag. En gaan ek sê, is gelyk aan die kinetiese energie plus 0. En hoekom is hy 0? Jy hoef nie hierdie vir die persoon wat merk neer te skryf nie, maar jy gaan sê die hoogte is 0. En die verandering in hoogte is ook 0 eintlik. Kijk, so hierdie is FK delta X cos van theta, half M V final minus half M V initial kwadraat. Kijk. Nou gaan ek invul, die wrywingskrag is 40,6. Moet ek nie sê minus 40,6 nie, Reinhard? Hoekom nie? Ons werk hier so nie met rigting nie, want arbeid is 'n skalaar, so hy het nie 'n rigting nie. Delta X is wat ek wil gaan uitfigure. Dit is die vraag, wat is die afstand? Nou kort ek die hoekie, cos van theta. En as jy daar kyk, sien jy hierso is die wrywingskrag en daar is die verplasing. So hulle is 180 grade van mekaar. Ok, so dit is cos 180 grade. Half die massa is 18. Nou het ek hier ergens gemis. Het hulle vir jou gesê hy kom by C tot rus? Ja. So hulle sê vir jou hierso is sy snelheid 0. By C is daar is eintlik 0. Kom het ek dit ingevul? Nou en nou is minus 'n half maal 18 en daai snelheid is 7,67 kwadraat. Onthou van een vraag na die volgende werk hulle met jou fout. Carla, is ons terug by jou. Wat is jou antwoord? 0,04. Kry julle twee dit ook? Kijk. Goed, nou vra hulle vir jou, die hoogte van die baan word nou verlaag sodat punt A by 'n vertikale hoogte kleiner as 3 meter is. Ok, so ek gaan net gou vinnig terug op na my prentjie toe. So hulle sê vir jou, daai is nou hierso, daar. Ok, kleiner as 3 meter is. Dieselfde krat word nou weer vanaf punt A losgelaat. Hoe sal die afstand wat die krat nou oor die horisontale oppervlakte beweeg? Voordat dit tot stilstand kom, vergelyk met die wat van die vorige antwoord, skryf slegs groter as, kleiner as of gelyk aan en verduidelik jou antwoord. George, wat het jy gesê? Ek het gesê kleiner as die potentiële energie gaan minder wees, daarom gaan die spoed minder. Ok, pragtig. So, as hy hier van 'n laer 'n ding afgaan, dan gaan sy spoed mos obviously daardoor onder minder wees. En as sy spoed hier minder is, dan is sy momentum minder om 'n langer of 'n korter afstand te beweeg. Ok, so die feit dat jy gesê kleiner as, kry jy 'n punt. Maar dan sien jy daar's nog 2 punte oor, want die ding tel 3 punte. As iets 3 punte tel, so vergelykende ding, dan moet jy verwys na 'n formule. Ok, nou omdat hierdie afhang van 2 formules, gaan jy enige een van die 2 formules na kan verwys. Ok, maar ek sou sê, as jy kyk, jy kan sê hierso die behoud van meganiese energie. So gaan sê dus
omdat hoogte kleiner is, sal spoed by B minder wees. Okay. En dan gaan ek 'n tweede formule gebruik. Ek gaan sê, maar volgens hierdie formule gaan kyk of daar 'n ander formule is wat ek kan gebruik. Daai formule ek gaan net teen 'n konstante spoed beweeg, so ek gaan nie dit sê nie. Ek gaan net sê spoed is direk evenredig aan verplasing. Hoe groter spoed is, hoe meer gaan jy skuif. Dus sal afstand kleiner wees. Okay. So onthou in wetenskap kry jy nie 'n punt per ek wil sê formule of 'n punt per woord wat jy kry, punt per konsep wat jy bymekaar bring. Okay? So daai eerste bullet point is 'n konsep wat jy noem en verduidelik. Okay, so jy kan nie net daai eerste bullet point gebruik en dan dink jy gaan 2 punte vir hom kry nie. Okay, enige ander vrae daar? Niks. Dan gaan ons na vraag 19 toe. Okay, sê hulle vir jou, ekskuus, wat ons net geraai die prentjie teken, daar het ons punt A, daar het ons punt B. Dit is 'n blokkie van 6 kg, krag F, hoekie 30 en hier die afstand is 1.5 meter. Okay. Nou sê hulle vir jou 'n horisontale 'n konstante krag F, word toegepas in 'n hoek van 30 grade met die horisontaal op 'n krat met 'n massa van 6 kg wat aanvanklik in rus is. So sy beginsnelheid is 0. Soos in die diagram aangetoon, die wrywingskrag daar, so daar is wrywing op hom, is 10 Newton en die afstand is 5 meter en hy beweeg, die spoed van die krat by punt B is 2 meter per sekonde. Okay, goed, julle 3 wat die huiswerk gedoen het julle prentjies geteken? Ja, wel, ons het ek het wel die sinne gedoen aan werk ek op so 'n witbord en teken ek die prentjie op die witbord. Okay. Carla, kom jy nie 'n prentjie teken nie? Jy moet 'n prentjie teken. Wat moet jy nog doen, George? Rigting kies. Nee. 'n vrye liggaamsdiagram teken. Het jy dit gedoen? Halleluja. Oor met die volgende vraag. Hulle vra vir jou, ja. Okay, maar onthou jy teken vir jouself ook 'n kragtediagram en jy sit daai verplasing in, nie aan die diagram nie, net apart en in 'n ander kleur of 'n potlood of 'n pen. Soos te sê, jy gaan van daar af die hoekies moet uitsorteer. Okay, nou vra hulle vir jou in 19.1 definieer die term arbeid verrig deur 'n krag, George. Die arbeid verrig op 'n voorwerp is ek het 'n X. Die afstand afgevoer. of die verplasing. Die krag en die verplasing van die voorwerp in die rigting van die verplasing. Wag, lees weer. Wat? Lees is so, nie myne. Die produk van die grootte van die krag, die grootte van die verplasing en die hoek tussen die krag en die verplasing. Ja, dit klink my beter. Jy weet net, ek het so begin, George. Wat is Reinhard, wat is jou beginwoord? Ek het net die begin uitgelos. Okay, jy moet sê arbeid verrig is. Okay, jy moet dit sê. Daai X is 'n produk, dis nie Die maal, ek wil dit net sê. Hier maak dit nie sin nie. Okay, so arbeid verrig deur voorwerp is die krag op die voorwerp maal die afstand en die hoekie tussen hulle. Okay. 19.2. Teken 'n benoemde vrye kragtediagram en dan tel dit 4 punte en jy weet nou al 4 punte beteken 4 kragte. Jy moet daarna raak en daar is jou 4 kragte. Goed, 19.3 sê hulle vir jou, gebruik slegs energiebeginsels, so weer eens, jy weet, jy kan jou antwoord check met iets anders, om die grootte van krag F te bereken. Okay.
So, jy kan nou weer eens hierdie formule gebruik, of jy kan hierdie formule gebruik. Okay, so wanneer jy na hierdie formules kyk, as jy hierdie ene wil gebruik, dan moet jy kyk na wat is die nie konservatiewe kragte. So gaan jy diagram toe, dan sien jy hierdie, maak nie saak nie, die toegepaste krag, daai F-krag moet jy aanraak. Jy moet aan die voorwerp raak om hom te stoot of te trek of te wat ook al. So hy is 'n nie konservatiewe krag. Die wrywingskrag moet aan die grond raak, so hy is 'n nie konservatiewe krag. En jou gravitasiekrag hoef nie te raak nie, al spring jy in die lug, gravitasie trek jy nog steeds af, so hy is 'n konservatiewe krag. OK, so as jy hom wil gebruik, moet jy weet wat is die nie konservatiewe kragte. Carla, watter formule het jy gebruik? OK, goed, so sy het na hom gekyk, het een van julle twee die ander een gebruik? OK, kom, ek gaan nou die ander een gebruik, en dan kyk ons of ons by dieselfde antwoord kom. Ja, dis 'n wrywingskrag. Ja, is 'n nie konservatiewe krag. Want, ja. OK, so ek gaan hierdie ene nou gebruik om te kyk of ons by dieselfde antwoord kom. So hierdie is die arbeid as gevolg van toegepaste krag plus die arbeid as gevolg van wrywingskrag is gelyk aan die verandering in die kinetiese energie plus 0. Hoekom sê ek plus 0? Want hy verander nie van hoogte nie. Hierdie ding bly op die grond. So sy potensiële energie, sy hoogte is 0, 0, 0, minus 0, 0. So hierdie is F delta X cos van theta plus FK delta X cos van theta. En hier is half mv final minus half mv initial kwadraat. OK, so die toegepaste krag is wat ons moet gaan uitfigure. Die afstand wat hy getrek word is 1.5 meter. Die kos, kom ons kyk gou wat is daai hoekie wat ons soek. Ek gaan net weer opgaan na my skets toe. Dis die hoekie en ek gaan dit sommer nou hierso doen. Dis die hoekie tussen die krag en die verplasing. So daai hoekie daar gee hulle vir jou as 30 grade. Plus die wrywingskrag is 10, die afstand is 1.5. Kos, wat is daai hoekie? Dis tussen die krag en die verplasing en daai hoekie is 180 grade. So plus 180 grade. Dan 'n half, die massa is 6 en sy snelheid by B is 2 minus 0. Kom maar, hulle sê vir jou hy gaan uit rus uit. Dink. Okay, Reinhard. Ja, 20,79 Newton. F is 20,79 Newton. Ek wil net gaan kyk, hulle sê die grootte van die krag. So jy hoef nie 'n rigting by te sit nie. As hulle net gesê krag, dan moet jy 'n rigting bygesit het. OK, dan 19.4 sê hulle vir jou 'n 2 kg voorwerp word in die krat geplaas. OK, so hulle maak hierdie hele besigheid nou swaarder. Watter uitwerking sal dit op die arbeid hê wat deur dieselfde krag F verrig word wanneer die krat weer vanaf punt A na punt B beweeg? Skryf toeneem, afneem of bly dieselfde. Waaroor praat julle? OK. Kom ons kyk gou vinnig. So hulle sê vir jou, ek moet net gekyk, watter uitwerking sal dit op die arbeid hê wat deur dieselfde krag F verrig word? Die arbeid deur, so hulle wil weet watter effek het dit op hierdie besigheid. OK. Ek wil net gaan myself oriënteer. OK, goed. So, as ek net hierna kyk. Het die krag F verander. Het delta X verander. Het die hoekie verander. So as ek net daarna kyk, dan sê ek vir myself, goed, ek dink hy bly konstant. Kom ons check gou. Hierdie ding is afhanklik waarvan? Hierdie ding is afhanklik van die verandering in die kinetiese energie en die wrywingskrag. Ek gaan net gou die formule neerskryf. Hierdie is gelyk aan die verandering in die kinetiese energie minus die arbeid verrig deur die wrywingskrag. Is julle met my? OK. Wat is die kinetiese energie? Is 'n half mv final minus 'n half mv initial.
So minus FK delta X kos theta. Hier is massa minus massa. Okay? So as hierdie een se massa groter geword het van die stelsel, dan is hierdie een se massa mos groter geword van die stelsel. So dit gaan dieselfde bly. Is julle met my? Geen effek nie. Hierdie ene, ons het gesê die afstand het verander nie, die kos theta het nie verander nie. Wat is FK is die? Normaalkrag maal die wrywingskoëffisiënt. Okay. Normaalkrag maal die wrywingskoëffisiënt. Het die wrywingskoëffisiënt verander? Die wrywingskoëffisiënt verander 2 keer. As die tipe materiaal verander of die grootte van die oppervlakte. En dit kan jy obviously dink, soos as jy 'n bout op so 'n stukkie skeerpapier moet skeer, en op so 'n stukkie skeerpapier kan dit verskil. Okay, so die grootte van die kontakoppervlakte en die soort. En dan die normaalkrag. Normaalkrag is afhanklik van die gewig van die voorwerp. Okay, so hoe swaarder die voorwerp is, hoe groter gaan die normaalkrag wees. Want hoe swaarder ek op 'n skaal trap, so harder moet hy terugdruk op my. Okay, so as die gewig meer is die normaalkrag meer. As die normaalkrag meer is die wrywingskrag meer. As die wrywingskrag meer is, dan is die arbeid verrig deur die wrywingskrag meer. So wat gaan gebeur deur die arbeid verrig deur die toegepaste krag? As hy meer is, sê maar is 100 minus 10 is 90, maar 100 minus 20 is 80. Dan gaan we dan maar sien ek wonder nou hoe diep hulle gegaan het. Ons het gesê arbeid is onafhanklik van massa. Ja, maar as jy kyk na hierdie formule, is hy afhanklik van hom. Maar hulle sê vir jou, Maar hy was dan van 1 en is 0, so die 1 en gaan groter wees dan die ander en weer groter. Okay, kom ons kyk of ek hierdie te oordink het, te geoordink het. Wag net gou. Ek wil, nee man, okay, ja, ding is lank so, ek gaan sommer net na die memo gaan kyk wat hulle hopelik uitgegee het al. Wonder of hulle al hierdie memo uitgegee het. Past papers, dit lyk so. Waar het jy dit daai gekry? Ek het ek in past papers. O, so dan kry jy. Jy kan al die past papers, wel hierdie is national, né? Nou waar dink jy sal hulle physical sciences sit? Het ek dit nou gemis? Dit begin mos met 'n P, dis is hy. Dis paper 1. Hey man, ek maak hom net oop vir my. Ek dink dis gewoonlik vraag 4. As jy vra, ek moet dan eers die wrywingskoëffisiënt. Ja, nee, dit is horrible. Dit gaan 'n goeie rukkie vat om dit te werk. Dis hoekom ek gekies het vir hierdie opsie. Paper. Is dit die spoed wat jy gekry het? Waar is ons vrou? Ons by vraag 19. Ja, nee, maar hierdie ene is anders. Hierdie is mos November 2024. Maar hierdie definisie is nie eers dieselfde nie. Wait, soos hy. Hierso is hy. Bly dieselfde. Ek het oordink. Okay. It's good to know. Bly dieselfde, maar ek sien. Ja, ek dink die omdat hy by rus is, gaan hy gaan een krag groter wees en die ander en ook en dan trek hulle af. Dan gaan dit so. O, dis natuurlik. Want die 4 finale is ons nou. Ja, kom het jy my nie gestop toe ek daar kom het. Jy het gedog ek het 'n plan. Okay. Ja, ek het ook gedog ek het 'n plan. Alrighty, kom ons is by bladsy 10.
sien nou die bokant van klasie 10 is 'n bewys. Nou hierdie bewys hoef jy nie te ken in die sin van hulle gaan vir jou vra gee vir my die bewys nie. Wat jy moet kan doen is jy gaan hom moet kan toepas of die konsep agter hom moet verstaan. So hulle sê vir jou daar, wat is 'n geïsoleerde stelsel? 'n Stelsel is geïsoleer wanneer die resultant of die netto eksterne krag wat op die stelsel inwerk 0 is. OK. So wanneer ons sê die netto eksterne kragte is 0. Die netto eksterne kragte is 0. Geen wrijving. Geen wrijving, geen toegepaste krag. OK. Of as hulle dit sê, dan sê hulle vir jou, wag, sorry, ek gaan hom sommer hier so neerskryf. As hulle vir jou dit sê, dan sê hulle vir jou F net is gelyk aan 0. Wat dit beteken is W net is gelyk aan 0. Ag, netto eksterne nie, F net nie, F en C, sorry. Waar is my kop? OK. So die netto eksterne kragte. Onthou, gravitasiekrag is natuurlik altyd. So die netto nie konservatiewe kragte is 0. Geen toegepaste krag, geen wrywingskrag. So die arbeid verrig deur die nie konservatiewe kragte is 0. Geen toegepaste krag, geen wrywingskrag. So as dit so is, so as ons 'n geïsoleerde stelsel het, en ons geen toegepaste krag, geen wrywingskrag, dan as ek na hierdie formule kyk, W en C is gelyk aan die verskil in kinetiese energie plus die verskil in potensiële energie, kry ek eintlik 0 is gelyk aan dit plus dit, né? So ek het 'n half mv final minus 'n half mv initial kwadraat plus mgh final minus mgh initial. Kan ek skryf dit spesifiek nou so uit want ek wil 'n punt bewys. OK. So ek gaan nou net highlighters vat. So daar's final, hierso is initial. Albei initials is in die minusse. So gaan albei initials, die potensiële energie en die kinetiese energie initial, gaan ek aan die ander kant toe skuif. OK? So ek het hierdie kant 'n half mv initial kwadraat plus mgh initial is 'n half mv final plus 'n half mgh final. So wat is dit? Dit is kinetiese energie plus potensiële energie aan die begin is gelyk aan kineties plus potensieel aan die einde. Ek weet maar dit is nou 'n bewys jy wil in elke stap doen. So hierdie is die meganiese energie aan die begin en hierdie is die meganiese energie aan die einde. Is dit nie wat ons nog die hele tyd gebruik nie? As jy so dink dan is jy die punt. Sy het die punt vir dat. Kyk. So wat ons hier bewys het is as daar nie as daar nie toegepaste krag is nie, as daar nie bereikingskrag is nie, dan smile ons, want dan kan ons die wet van behoud van meganiese energie gebruik. So as daar nie eksterne kragte is nie, dan is die meganiese energie aan die begin gelyk aan meganiese energie. Okay, dit is wat jy moet bewys. So nie ons het nog nie die hele tyd dit gedoen nie, ons het die konsep agter dit. As daar nie bereik was het ons gesê kan nie. Nou weet jy hoe. Okay, so weer eens, julle hoef nie die bewys te bewys nie, maar julle moet dit kan toepas. Of in 'n multiple choice som, of as hulle nou vir jou langer somme vra met vergelykings. Dan die laaste bietjie gedeelte van hierdie werk is die drywing. Okay, so sê net maar daar's nou 'n motortjie, oepsie. Daar's 'n motortjie wat ietsie aandryf, nê, wat 'n dingetjie trek of stoot of wat ook al. Nou wil jy weet maar hoe sterk is hierdie motortjie wat werk. Haai, ek wil nog vir julle iets gewys het. Dit iets gebreek by my huis maar met 'n motortjie in. Toe dog ek wil dit bring om vir julle te wys, maar ek sal nog. Anyway,
Goed, so die definisie daarvan drywing is die tempo, as jy hoor tempo, waaraan dink jy? Gedeel deur tyd. Die tempo waarteen arbeid verrig of energie verbruik word. Okay, so arbeid verrig, arbeid word gemeet in joules. Energie word gemeet in joules. So as hulle vir jou sê die tempo waarteen arbeid verrig of energie gebruik word, dan is dit hierdie joules ding, hierdie energie ding gedeel deur tyd. Dit is drywing. Nou hier sien jy, het ek vir jou formules neergeskryf, né? En 'n hele paar, want hulle is almal op jou datavel. Drywing, P, ons praat van 'n gemiddelde drywing, want partykeer hardloop jou dingetjie mos vinniger, partykeer hardloop hy stadiger en. So jou gemiddelde drywing is die arbeid verrig of energie, joules, gedeel deur tyd. Maar ons weet nou arbeid is mos die krag maal die verplasing kos theta. So as ek wil weet, maar hoe groot is die arbeid vir die motortjie om hom nou vorentoe te laat beweeg? Dan is die krag vorentoe en die verplasing is vorentoe. So die hoekie tussen hulle is 0, kos 0 is 1. So as jy hierso kyk na kos 0 is 1, dan verander daai formule na F maal met delta X. Dis hoekom daar nie die kos staan is nie, want jy gaan kyk na die motortjie wat hom in dieselfde rigting laat beweeg. Okay, gedeel deur tyd. En wat weet ons van delta X gedeel deur T? Verplasing deur tyd gee vir jou spoed. Okay, so dis waar in hierdie formule gekom het. X gedeel deur tyd gee vir jou spoed, so dis die krag maal met die spoed. Nou wil ek vir jou nog iets gee, wat nie hier is nie, maar wat hulle baie keer vra, is hulle gaan vir jou so tipe somvraag bereken die wrywing, maar dan gee hulle nie vir jou die arbeid nie, hulle gee nie vir jou die krag nie, hulle gee vir jou hoogte en sulke tipe dinge. Dan, ons kan nou onthou dat arbeid is ook energie, en arbeid is dieselfde as die verskil in potentiële energie plus die verskil in die kinetiese energie. Joules. Okay, so dit hang af watter inligting hulle vir jou gee, watter formule jy gaan gebruik. Maar hierdie is nie op jou datavel nie. Okay. Kom ons kyk gou na die vragies hier. So, hulle sê vir jou, wat is die drywing wat 'n Volkswagen minibus taxi wat teen 72 km/h beweeg, terwyl die engine 'n krag van 4100 Newton lewer? Okay. Goed, so kom ons kyk gou ons infotabel. Hulle sê vir jou die engine is 4100 en hulle sê vir jou die spoed is 72 km/h. Werk ons in km/h? Nee, ons werk in meter per sekonde. Hoe doen jy nou weer dit? Gedeel deur 3.6. En ek dink dit gee vir 20. Okay, so hierso moet ek eintlik gesê het wat teen 'n konstante. Hierdie spoed moet konstant wees, hoor. As jy daai formule wil gebruik, dan moet dit 'n konstante spoed wees. So ons gaan nou daai formule gebruik want dit gee jou krag en spoed. So drywing is krag maal met spoed. So dit gee vir 4100 maal met 20 en dit gee vir jou 82.000. Is dit reg? 8200 maal met 82.000 watts. Is dit reg? En dit is dieselfde as 82 kilowatt. Dit is 'n kilowatt. Nee. Okay. Nou hierdie vraag, die volgende vraag, was 'n vraag in 'n ou eksamenvraestel, maar dit is nog wanneer was dit? Dit is na 2014. So hulle kan dit vir jou vra. Dis hoekom ek dit ingesit het, maar dit is weird gevra. So daar's goeders wat hulle aanneem jy weet, maar ek weet nie of julle dit weet. So kom ons kyk en sê, wat is die drywing van 'n pomp wat 12000 liter water per uur teen 'n konstante spoed pomp tot 'n vlak van 18 meter bo die pomp? Okay, so daar's 'n pomp
en ek pomp water uit op na 'n tank toe of van onder die water op tot grondlevel of wat ook al, maar die water beweeg 18 meter en daar's 12.000 liter water per uur. En hulle vra vir jou wat is die drywing van die pomp, wat is die kilowatts, wat is die watts van hierdie pomp. Alrighty, so kom ons kyk gou wat is vir ons gegee. Ons weet die hoogte of die afstand wat hy beweeg is 18 meter. Die vertikale hoogte of die afstand wat hy beweeg is 18 meter. Dan praat hulle van per uur. So ons tyd is wat? 60 minute. En jy wil dit na sekondes toe vat, soos 3600 sekondes. Nou wat jy moet jy met die liters doen? Jy gaan net liter per sekonde sê. Wat is in watts? En net water en watts gaan nie mooi saam. So, wat hulle dink jy weet, is dat 1 liter water is 1 kilogram water. Dis net met water wat se werk. Olie werk nie so nie, meel werk nie so nie, melk werk nie so nie. Dis net water wat 1 liter is 1 kilogram, 1-to-1. So dis iets wat hulle dink jy weet. So as hulle praat van 12.000 liter water, dan praat hulle van 12.000 kilogram. Okay. Nou soek hulle hier drywing, hulle soek P. Okay. So kom ons kyk gou hier. En hulle praat hier van 'n konstante snelheid, nê? So ek weet nie wat is die snelheid nie, maar ek weet V is konstant. Menende die V aan die begin is gelyk aan die V aan die einde. Okay. So kom ons kyk gou na ons formules. What to do? What to do? Okay. Ons het tyd, né? Ek het nie die spoed nie, die spoed is konstant, maar ek weet nie waar dit is. Okay, ek kan dit dalk gaan uitwerk. Ek kan nog gaan kyk 18 gedeel deur daai, kan ek se spoed gaan uitwerk. Dis moontlik. Het ek die krag? Nee, ek het nie die krag. Het ek die krag? Nee, ek het nie die krag. Okay, so ek het nie die krag wat jy dink. Kan jy nou kom net spoor. So ek terug na die een. Wat is arbeid verrig? Is of krag of arbeid is die joules wat oorgedra word? En dit is gelyk aan die energie wat die energie van die voorwerp wat verander. Okay? Want onthou dat B en C wil. Okay, so as ek hierna kyk, het ek die hoogte? Ja. Het ek die massa? Ja. Het ek G? Ja. Verandering in kinetiese energie? Het ek massa? Ja. Het ek spoed? Nee, maar die spoed aan die einde, final, minus initial, is dieselfde. So die verandering in kinetiese energie is 0, want die spoed bly konstant. Okay, so ek het hierso drywing is die verandering in potentiële energie plus die verandering in kinetiese energie oor tyd. En hierdie is massa is okay, onthou die water word nou gepomp van hier tot daar, né? So ek gaan sê hierdie hoogte aan die begin is 0 en dan hierdie hoogte aan die einde is 18 meter. So ek vat van waar ek begin as my verwysingsraamwerk. So ek het massa is 12.000, G is 9,8, hoogte is 18 minus 0 plus 0. Hoekom is hierdie 0? Want die beginsnelheid is gelyk aan die eindsnelheid gedeel deur 3600. So 36.000 en 3600. Ja, 600. Ek het 588. Wat? Dit voel vir my ook bietjie min. Ja, nee. Maar onthou dis nou per uur, né? Nee? 12.000 kilogram per uur. Per uur. So is nie per sekond nie. Ek skop nie baie wat sê. Jy, Dis 3 kilogram per sekonde. so dis 3 liter per sekonde. 3 liter per sekonde. Dis so baie, né?
Dis baie. Okay. Is julle met my? So hierso is dit omdat hierdie hoofstuk kom so van Newton af en dit kom van klomp plekke af, is dit soos 'n puzzle wat jy moet bou van vorige inligting. Okay. Goed, so nou is ons wil ek nog hierdie doen? Nee, ek gaan liewer vir julle eksamenvraag gee. Okay, wanneer lui die klok? Kom ons kyk net gou vinnig. Dit is 12 uur. Ja. Okay, luister gou vir my in hierdie boekie. Julle wat julle huiswerk gedoen het, gaan 1 vraag kry. Julle wat nie julle huiswerk gedoen het, jy gaan 3 vrae kry. So, julle huiswerk is vraag ek wil net gou kyk as 'n vraag wat ek in my kop het wat ek wil doen. Okay. Ek wil hê julle moet doen vraag. Okay, so verpligtend vir almal is vraag 1. Verpligtend vir almal is vraag 1. Is in daai boekie. Nee, ek nie in daai boekie nie. Daai eksamenboekie met die ou vraag. Is vraag 1. Dan julle ander moet asseblief vir my doen vraag 8. Vraag 8 en vraag 10. Blaas 56.